Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Ons woord vanoggend kom uit Johannes 20 uit en dit is die eerste vers. Daardie Sondagmôre was die son nog nie eens op nie. Toe was Maria Magdalena al by die graf. Sy het dadelik gesien dat iemand die groot klip voor die ingang van die graf weggerol het. Hier word gepraat van die Sondagmôre baie vroeg. Maar daar is iets in om baie vroeg na die Here toe te gaan. Jy weet wat jou vrese is, jy weet wat jou seerkry is, jy weet wat dit is wat jou moedeloos maak, jy weet wat is dit wat jou magteloos laat voel. Om na die Here toe te gaan, nog voor daardie goed gebeur. En dan sal jy sien, net soos Maria Magdalena gesien het, dat die klip weggerol is, dat jy nie teen die plafon vasbid nie, maar dat die voorhangsel vir jou geskeur is, dat jy kan deurgaan in Godse teenwoordigheid en vir Jesus kom gee, dit wat jy nie kan hanteer nie. So laat ons triggerpoint vandag dan wees, as 'n deur oopstaan, as jy deur 'n deur gaan, om te kan dink, sy het nog gewonder, hoe gaan sy daar die klip wegrol, wat so massief groot is, en toe sy daar kom, het iemand dit reeds waar gedoen. As iemand vir jou vandag 'n deur oopmaak, dat jy daaraan sal dink, dat Jesus vir jou, deur sy liggaam, daar die voorhangsel, laat skeer het, sodat jy kan ingaan in Godse teenwoordigheid. Dis nie net sekere mense wat kan ingaan nie. Jesus het self die uitnodiging gemaak. Hy het gesê, wie moeg en oorlaai is, kom na my toe, en ek sal jou rus gee. Godse woord sê, wanneer jy klop, sal hy oopmaak vir jou. Wanneer jy roep, sal hy antwoord. So, die antwoord is in vroeg. Baie keer wag ons tot ons oorweldig is met die dinge, maar ons moet eerder soos sy baie vroeg gaan. Vroeg waar ons die Here kan ontmoet. Maak nie saak watter tyd is jou vroeg nie. Of het 2 uur die oggend is, of het deur die nag is, of het deur die dag is. Deur die dag sê hy vir jou in Psalm 91 dat hy met jou is, dat jy onder sy vleuels is. Of het in die nag gesê sy woord vir jou, hy sluimer nie in nie, en hy slaap nie.